God. Ek weet nie eers vir wie moet ek bid nie. Want my gebede het nie voorheen gehelp nie. So hoekom nou? So dan vra ek net, God, wêreld, engele, dood. Moenie my lente vat nie. Ek het klaar my vrou verloor. My vrou. En nou my dogter. Ek was al voorheen hier, in hierdie donkerse kamer, en ek kan nie met een minder persoon hier uitstap nie. Moenie laat my lente winter word nie. Lente, ek is jammer. Hierdie keer gaan ek jou nie kan help nie. Jy gaan self moet uitkom.